Hi en welkom hierso by Inspireer. Ons is besig om hierdie week te gesels oor meer en beter. Hoe kan ek meer en beter wees as gister of laas week of laas maand of selfs laas jaar? Wat kan ek en jy vandag doen om ons in staat te stel om meer te wees, om beter te wees as die dag van tevore? Ek glo een van die groot dinge in my lewe en ek hoop vir jou ook wat ons beter kan doen, is om meer diensbaar te wees teenoor mense. Jesus was iemand wat diensbaar was teenoor mense en dan druk hy dit ook uit. Wanneer hy voete gewas het, dan sê hy vir die disippels, hy sê: "Julle noem my julle leier," en hy sê: "Dit is waar wat julle sê." Hy sê: "Maar as ek julle leier is, dan behoort julle dieselfde te doen as ek. Ek het julle gewys hoe om voete te was en ek verwag dat julle dieselfde doen." En dan in Matteus 20:28 sê Jesus: "Kyk, selfs ek, die seun van die mens, het nie gekom dat mense my moet dien nie, maar ek het gekom om mense te dien en om my lewe te gee sodat hulle die ewige lewe kan hê." So selfs Christus sê, hoor, ek het nie gekom in my hande bakkant gehou en gesê wat kry ek uit die deal uit nie, maar ek het gekom om mense te dien. Dis Jesus se hart. Ek glo dis waar ware leierskap begin. Jesus sê dit self. Hy sê: "Ek is julle leier. Ek begin by voete was." En dit is die voorbeeld wat hy vir ons stel. Kan ek en jy meer diensbaar wees vandag? Ek weet ek kan verseker, ek hoop jy kan ook, maar kan ek mense beter bedien? Kan ek mense meer eerbiedig bedien? Kan ek geleenthede soek vandag om mense te bedien? Ek wil amper sê, kan ek met my oë en my ore gespits loop en kyk en sien en hoor daar waar mense behoeftig is, daar waar mense tekort het, daar waar mense hartseer en teneergedruk is, waar ek kan intree, waar ek mense kan bedien, waar ek hulle kan lief hê? So mag ek en jy meer diensbaar wees vandag. Hoop jy het 'n awesome dag. Ek sien uit om jou môre te sien. Totsiens.